Prentjies. Juffrou het hierdie prentjie vir mamma gestuur. Sy kan hom vir jou of self teken of sy kan hom kopieer. Dan sit jy hom binne in 'n plastiek sakkie. Wat jy nodig het, is twee verskillende kleure koutjies en jou lappie. Nou maatjies, hierdie is 'n prentjie van jou lyfie, want jy is die belangrikste en al die klankies word op jou lyfie gevorm. Of na jou linkerkant toe of na jou regterkant toe. Kan julle onthou watter klankie is hierdie? Hierdie is die O. O vir olifant. Ek gaan nou met my regterhand skryf, want my regterhand is juffrou se sterk handjie. Jy begin in die middel van jou lyfie. Jy gaan na die linkerkant toe en jy maak jou O. Dan gaan ek met my linkerhand, wat juffrou se swakker handjie is, en ek gaan op hom, gaan weer na die linkerkant toe en ek maak 'n 8. Nou maak ek die klankie in my brein vas. Ons volgende klankie is die A. A is vir appel. Weer begin ek in die middel van my lyfie. Ek gaan na die linkerkant toe, al in die ronde, en dan gaan ek op en af. Vat weer my ander kleurkoutjie met my swakker handjie, wat juffrou se linkerhand is, en ek gaan weer in die ronde en ek maak 'n 8. Maak hom vas in my brein. Hierdie maatjies is ons D. D vir dam. Hier is die dammetjie en hier is die draad, sodat die water nie kan uitloop nie. Die D begin weer in die middel van ons lyfie, al in die ronde na die linkerkant toe. Hy gaan op na ons koppie toe en dan gaan hy weer af en hy staan stewig vas. Ek vat dan weer my linkerhand, wat my swakker handjie is, en ek maak hom in my brein vas. Hierso maatjies is G vir gras en vir groen. Hy begin ook in die middel van ons lyfie. Hy gaan ook na ons linkerkant toe. Hy gaan op en dan gaan hy af tot by ons beentjies en dan maak ons 'n draai. Daar is ons G. Vat weer jou swakker handjie en kom ons maak hom in jou brein vas. Maatjies, onthou julle, hierdie is die S vir son. S begin hier in die helfte van jou armpies, gaan na jou linkerkant toe en dan maak jy jou S. Vat weer jou koutjie met jou swak handjie en kom ons maak hom in ons brein vas. Hierdie maatjies, kan julle onthou, dis 'n I vir insek. Hy is baie maklik. Jy gaan net af met jou lyfie en dan maak jy 'n kolletjie in die middel van jou kop. Dan vat jy weer jou ander koutjie met jou swakker handjie. Kom ons maak hom in ons brein vas. Maatjies, hier is ons laaste twee klankies, die R en die N. Die R vir reënboog. Hy gaan ons na ons regterkant toe skryf. Ons begin bo, ons gaan af tot onder en dan maak ons ons R vir reënboog. Vat weer jou koutjie in jou linkerhand, wat juffrou se swakker handjie is, en dan maak ek hom in my brein vas. Hierdie maatjies is ons N vir nes. Hy werk net soos die R. Jy begin bo en dan gaan jy al in die ronde soos die R en dan eindig jy daar onder. Vat weer jou ander koutjie en jou swakker handjie en dan maak jy hom in jou brein